Hallo julle, ek en Danielle de Villiers het 'n awesome case sessie wat ek baie graag wil hê jy moet kyk, moenie uitmis op hierdie nie. Het jy al 'n modelkontrak gekry, iemand wat 'n aanbod vir jou maak om oorsee te gaan werk, maar jy is nie doodseker of jy die maatskappy kan vertrou nie. Sosiale media is 'n baie cool plek, maar dit kan ook 'n baie gevaarlike plek wees, Danielle. Reg? Ja, dis reg. Ek meen, ons almal is bewus van hierdie probleme, maar ek dink ons moet dit regtig besef, soos dit totaal met van my vriendinne gebeur waar hulle blootgestel was aan baie situasies. So ons gaan 'n bietjie meer daaroor chat later. Kyk ons praatjie.